hierdie Sondag op Kwela. Ons leer 'n paar wurggrepe by Suid-Afrikaanse wêreldkampioen-meesterstoeier Willem Putter. Luister na die interessante klanke van Mr. Cat and the Jackal en hoor hulle ewe unieke storie. Kuier op Hartbeespoort by inspirerende hawe vir enkelmoeders. Ons onthul die volgende groep finalisdorpe wat om vanjaar se Kwela Dorp van die Jaar titel meeding. En dan gesels Melanie Voslo en Renay Arendse oor hulle opwindende muurkunsprojek. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.